Laat ons ons hoofde net 'n oomblik buig vir gebed. Ons hemelse Vader, ons is dankbaar teenoor U dat ons kan sê Vader in die wete dat dit beteken dat ons seuns en dogters is. Ons sou U seëninge vra vir die bevordering van die diens vanaand. Verkry eer vir U self, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Mag maar sit. Nou gisteraand het ek 'n hele bietjie lank gehou en ek is baie jammer. Ek net lyk asof ek net soveel te sê het en julle is ook so 'n gawe gehoor dat dit moeilik is om dit net binne 'n paar oomblikke te sê. Nou, ek is verskeie kere gevra, Broer Branham, wanneer gaan jy genesingsdienste begin? Ons het hulle elke aand. Ons praat nou van die genesing van die siel. Dan kan ons, die ander sal wees, outomaties plaasvind. Solank ons die siel kan regmaak, dan kan ons geloof hê. Ek weet die akoestiek is baie sleg in hierdie gebou en dis beter vanaand, ek seker. Want dit klink asof dit is vir my, daar is nie die echo nie. Elkeen van hierdie dinge wat in mekaar se gesig kyk, dit maak dit soort van moeilik. Maar kan julle beter hoor onder die plek vanaand agter in die ander kant? Kan julle baie goed hoor daar agter? Kan dit nie hoor nie, hier agterin? Kan julle baie goed hoor daar agter onder die? Goed, dis goed. Nou gaan ek 'n aankondiging maak. As die Here wil, Saterdag aand. Hierdie komende Saterdag aand, dink ek, het niemand dienste nie. Ons kom hier in om te besoek. Ons wil nie enigiemand se dienste onderbreek nie, want ons het net vinnig onverwags gekom. En dis net soort van 'n tydjie voor daar weer oor see gegaan word. En ons het soort van hier gekom om gemeenskap te hou saam met die predikers en die lieflike mense wat in Phoenix is. Ons kosbare vriende wat ons verwag om die ewigheid saam mee en in te spandeer. So nou Saterdag aand is die Here wil, is ons, ek wil graag hê as dit moontlik is daar die aand. Net 'n ou tydse gebedsreis soos ons dit gehad het die eerste keer toe ek in Phoenix gekom het. Net almal kry en hulle in die ry laat staan, net laat kom en net daar by hulle bly tot die bid vir hulle. Ek hou daarvan. En ek het soveel ingesit, dink ek, baie keer in openbarings en gawes. Nou gawes is iets wat jou nie genees nie. Gawes genees nie. Gawes is een of ander manier waarop jy jouself moet ontspan. En die enigste manier wat jy ooit enigiets van God kry, is hoe jy jouself kan oorgee aan die Heilige Gees. Dis hoe gawes werk. Nou wil ek hê julle moet saam met my bly vanaand net oor 'n kort onderwerp. En ek het 'n klein wekkertjie hier op my horlosie. Ek kan dit goed probeer dophou. Nou julle mag dit dalk nie hoor nie, maar dit vibreer my arm om my te laat weet dat dit tyd is om op te hou. So ek gaan probeer om julle vroeg uit te laat vanaand indien moontlik en die res van hierdie week. Ek dink Broer David het vandag iets vir my gesê oor die neem van sy plek Dinsdag vir 'n predikerdiens. Dit sou goed wees om predikers te ontmoet, maar ek kan nooit 'n leraar se plek inneem nie, want ek is nie 'n leraar nie. Maar ek wil graag ontmoet en gemeenskap hou met al die predikers en soopers van Phoenix, waar dit ook al beplan is om Dinsdagoggend te wees. Nou laat ons blaai na die boek van Sagaria 14de hoofstuk. Dan wil ek ook teruggaan na Jesaja, die 12de hoofstuk van Jesaja. Kom ons lees 'n gedeelte van die woord. Ek bedoel die 14de hoofstuk van Sagaria eerste, ek wil die 6de en die 7de verse lees. En as julle dit afmerk, Sagaria 14, 6 en 7. En in die dag sal daar geen lig wees nie. Die sterre sal duister wees. But it shall be one day which shall be known to the Lord. En dit sal 'n enige dag wees wat aan die Here bekend is, geen dag en geen nag nie, maar in die aand sal dit lig word. En dan in Jesaja 21 is dit, Jesaja 21, 11 en 12. God spraak oor Duma. Daar roep een my toe van Seir af,
Wagter, hoe ver is dit in die nag? Wagter, hoe ver is dit in die nag? The watchman said, the morning cometh and also the night. If you will inquire, Die wagter sê, die môre kom en ook die nag. Wil julle vra, keer terug, kom. It must have been about the setting of the sun. The sun was going down in the west. Dit moes omtrent sonsondergang gewees het. Die son was aan die ondergaan in die weste en dit was 'n ongewone dag gewees. 'n Dag wat was skynbaar 'n onseker dag was. Daar het soveel dinge aangegaan, waarskuwing na waarskuwing het van die toring afgekom. Vyand kom nader. And as the sun began to sink down in the west, the evening lights En soos die son begin sak het in die weste, het die aandligte weerkaats dat dit laat in die dag was. That's quite a picture of this day now. The evening lights Dis nogal 'n prentjie van hierdie dag nou. Die aandligte skyn en dit is laat in die dag. En buite in die strate by die openbare put waar die mense hulle water gekry het, kan ek jong vroue sien uitkom, soos dit die gebruik was in daardie dag, om te vergader en water te kry vir die nag. Wanneer die mans van hulle werk af sou kom en moeder die maaltyd voorberei het, en soos hulle vergader en praat soos jong dames kan, laat ons nou net inluister vir 'n paar oomblikke op hulle gesprek. En dit vergelyk met daardie dag en hierdie dag in die aandligtyd. Ek kan die jong dames hoor praat van 'n dans of 'n partytjie waartoe hulle gaan en watter sekere rok hulle sou dra, en net hoe die nuwe aanspraak wat hulle gehad het. En ek kon dit kwaliek vergelyk met hierdie dag, want ek dink nie wat hulle vandag dra kan kwaliek 'n rok genoem word vir een van hulle nie. Maar hulle het gereed gemaak, gepraat oor watter soort tyd hulle daardie aand by die dans sou hê. En uiteindelik moes een jong dame gepraat en gesê het, meisies, het julle daardie fanatikus uit die toring gehoor? Al daardie boodskappe wat hy vandag van haar toring uitgesaai het. Daardie ou verkrampte maak my so kwaad en maak my senuweeagtig en moeder ook, tot ons net ons hare kan uittrek. Want altyd sê dat ons te boos is, dat God ons vir ons sondes gaan oordeel. Asof God nie so goed is dat hy ons nie so oordeel nie. Ons is 'n godsdienstige volk, ons is 'n godsdienstige nasie. Ons is reg oor die wêreld bekend as 'n godsdienstige nasie. Laat my net hier inbreek op die gesprek. Godsdienstige nasie het nie enigiets te doen met God nie. Dis 'n individu, dis jy. Ons word 'n godsdienstige nasie genoem, maar goeie genade, dis ver van dit. So dan kan ek hulle hoor aangaan sê, wel, ek het pappa hoor praat nou die aand. En hulle gaan binnekort 'n raadsvergadering hou en hierdie fanatikus wat ons daarbo na die toring het, wat ons altyd waarsku oor ons sondes so groot is, dat God 'n nasie gaan instuur en ons uitwis. En ons hoor die volgende raadsvergadering gaan hulle hom excommunikeer. Hulle gaan hom reg van die raad af verwyder. Hy is te veel van 'n verkrampte vir ons moderne mense in hierdie dag. Ons kan dit niks soos daardie hê nie. Hy ontstel ons almal, waarsku ons van oordeel en ons sal dit net nie meer verduur nie. Maar sê, wanneer sy na haar karpartyt toe gaan dat jy daardie ou toringman hoor uitroep, dis verkeerd om dit te doen, dis verkeerd om dit te doen, God gaan jou oordeel. En ma en pa het 'n groot posisie in die kerk. En eendag het die prediker gesê, of het die priesters gesê, daaroor gepraat en hy het gesê, dat hy het gedink dat daardie kerel was niks anders as 'n fanatikus nie. Want die priester moes soort van saamgaan met die mense, of as hy nie het nie, het hy sy werk verloor in die preekstoel. Ek is so bly om man van God te hê wat vry is, wat die evangelie kan preek ongeag en geen bande het wat hulle bind nie. Ek is bly om te weet dat daar mense is wat dit ontvang wanneer dit in sy krag gepreek word.
Maar hierdie, soos hulle die aand het aangegaan, die jong vrou wat gepraat het van wat sou plaasvind, dan die jong manne wat by die kroeg vergader het en nader en nader hulle gedrink het en die moderne. Vandag sou wees die rock'n'roll partytjies en die sonde aan die gang gekom het op 'n manier dis vreemd. Wanneer dit donker word, begin demone, besete wesens beweeg. Ek het 'n tyd gelede hier in 'n tydskrif gesien dat 'n filmster gesê het dat die nag gemaak is om in te lewe. Die nag is gemaak om te slaap. En as julle sal oplet, julle mense hier by die woestyn, it's your serpents and scorpions and snakes and lizards that crawl at night time. dis julle slange en skerpioene en adders en akedisse wat in die nag rondkruip, spinnekoppe en boosheid. Hulle wat snags rondloop is boos. Die nag is baie boos want dis duisternis. And thanks be to God that there is a light that we can see to walk in. En dank God dat daar 'n lig is wat ons kan sien om in te wandel. En mense wat in duisternis wandel is blind, weet nie waar hulle gaan nie, maar die kinders van die lig weet omdat hulle in die lig wandel en Jesus is daar die lig. Ek is die lig, die waarheid, die lig, die weg. And in the tavern as they were speaking and after a En while, in die kroeg terwyl hulle gepraat het en naderhand kan ek die danshoor stop en die jazzorkes stop vir 'n paar minute en iemand het gesê, Say, did you hear that old crank up there in sê the het julle tower? daardie ou verkrampte daarbo in die toring gehoor? Hy het alweer gepraat, sy kop geblaas oor oordeel wat kom. Dit gaan opgeblaas word of ontplof word of iets. Een of ander volk gaan inkom en ons kry. Weet julle nie dat ons die gevorderdste nasie in die hele wêreld is nie? Weet julle nie dat ons beter toegerus is as enige ander volk nie? Ons kan enige iemand verslaan wat kom. Not knowing that creeping right up on them all the time was the enemy. Onwetend dat die vyand reguit op hulle afgekruip het die hele tyd. Geen wonder almal is senuweeagtig nie. Geen wonder die dag waarin ons lewe is so geweldig nie. Some time ago I was watching one day of a picture of a lion. 'n Tyd gelede het ek gekyk eendag na 'n foto van 'n leeu wat 'n lam bekruip. En die ouetjie het senuweeagtig geraak, hoewel hy nie die lam of die leeu kon sien nie. But the lion could smell the lamb and he was down crunching up closer and closer. Maar die leeu kon die lam ruik en hy was onder het nader en nader aan die kleintjie in die hoë gras gekruip. Maar die lam het nie die leeu gesien nie, maar hy het 'n ander sintuig gehad. Wat net skynbaar vir hom gesê het of hom gewaarsku het dat die gevaar naby was. Dis wat die probleem is met die volk vandag. Dis wat die probleem is met die wêreld vandag, selfs sondaars. Daar's 'n onrustigheid. Wel, ek het vandag rondgery afgekom van Suidberg af. Ek het daar uitgegaan om die plek te kry waar ek altyd gaan bid het. Daar's nou 'n behuisingsprojek daar. En dis 'n goeie ding dat jy 'n paar stingels kaktus bewaar het, want Arizona is weg, dis alles daarvan. Daar's nie meer 'n woestyn soos die ou prospekteerder. Ek veronderstel daar's nie 'n wilde donkie oor in die staat van Arizona nie. Hulle het hom iewers in 'n kamp as daar is. Dis net alles opgedeel in paaie. Die ooste het hiernatoe getrek, beskawing het hiernatoe gekom en oral waar dit gaan besoedel dit die land. God, ek sou graag hier wou gewoon het toe dit regtig Arizona was en van sy skoonheid gesien het. Nou, toe ek afgekom het, ek sê julle, is ek amper 3 of 4 keer omgery, mense wat oor die strate geskiet het en hierdie kant toe en daardie kant toe, 'n 30 myl sone wat 60 of 70 myl per uur ry, net ja. Polisie wat hulle stop, hulle arresteer net in geval voortgaan. Waarheen gaan hulle? Hulle weet nie waar toe hulle gaan nie. Ek sê jou, dit is goed om te weet waarheen jy gaan. Hulle gaan ergens heen, maar hulle weet nie waar na toe nie. En broer, dis 'n onrustige vrede oral. Die nasies is onrustig, die kerk weet nie wat om te doen nie, die mense weet nie wat om te doen nie. Dis onrustig. Wat is die probleem? Dis naderende oordeele. Jy beter na my luister, naderende oordeele. Ons mag 'n Billy Graham in elke staat sit en 'n herlewing dag en nag hê. Dit sal haar nooit weer terugbring nie, onthou dit. Dit sal beslis nie. Sy is op pad na die oordeel. Daar's niks anders oor nie. En dan wonder ons waarom ons so senuweeagtig en ontstel is, waarom hierdie inrigtings vir kranksinniges hierbo in verskillende plekke vol is. Dis as gevolg van drink en sonde en senuweeagtigheid en whisky en rumoer en naglewe.
ignoring the Bible, ignoring God. Die Bybel ignoreer, God ignoreer, seermieagtig neuroties en ineenstortings, die wêreld is vol daarvan. Gevangenes, oorlaai inrigtings vir kranksinniges, self die sielkundig moet behandelings by mekaar kry en ons vind hulle in die inrigtings. Dis reg. En ek het nou die dag uitgevind van sekere filmsterre en sangers van hierdie rock'n'roll partytjies. Daardie een beroemde rock'n'roll kerel moet die hele tyd 4 psigiaters by hom hê. O genade, ek is bly dat ons 'n psigiater het, die gesindheid van Jesus Christus, die krag van God, onderskeier van die gedagtes van die siel. Hy is wat die Christen volg. Dis ons troos, dis ons leidsman. Then we find also this unrest. Everything seems to be at a nervous unrest. Dan vind ons ook hierdie onrustigheid, alles blyk in 'n senuweeagtige onrustigheid te wees. Dis die tyd het uitgeloop, die ooste en weste het mekaar ontmoet, uit die ooste uitgekom, tot die weste gekom en dit ontmoet het. Nou die Bybel het gesê in my skriflesing, daar sou 'n dag by die Here wees wat nie dag op nag genoem sal word nie. Dit sou 'n somber dag wees, net genoeg lig om te sien hoe om rond te gaan. That's the day that we've lived in. Since the beginning, the sun rises in the east. Dis die dag waarin ons gelewe het. Van die begin af kom die son in die ooste en sak in die weste. Nie 'n ander son, dieselfde son wat opkom in die ooste, gaan onder in die weste en beskawing het saam met die son gereis. En nou India, of nie India nie, maar China was ons oudste beskawing. Ons eerste waarvan ons rekord het. Nou is ons terug by die Weskus waar die ooste en weste ontmoet het. Beskawing het daarmee saamgegaan. En gedurende die tyd in die ooste toe die Heilige Gees eers uitgestort is, was op die oosterse mense. Nou ek haal dit weer aan sodat julle nie sal vergeet nie. Hulle het die eerste lig gehad. Die S-O-N skyn eerste in die ooste en die S-E-I-N het eerste geskyn in die ooste op die oosterse mense. Nou ons het 'n somber dag gehad. Ons het genoeg lig gehad om in te wandel, genoeg om te glo in die Here Jesus en gered te word. Ons het kerke gevorm, groot Lutherse kerke, die Methodiste, Baptiste, Presbyteriaanse. Al daardie groot kerke het opgekom gedurende hierdie tyd, maar ons het nooit presies 'n belofte en 'n laat reën gehad, soos wat daar vir ons geprofeteer is om te hê. In die laaste dae sou daar 'n laat reën wees en die vroeë en laat reën sou saam wees. Nou die eerste reën was in die ooste, die laat reën is in die weste. In die laat reën sal vroeë en laat reën saam wees. En nou het die seun oorgekom om 'n somber lig te gee as gevolg van die digtheid van die geloof van mense. Jesus was die seun van God soos ons vandag gepraat het. Hy was die seun van God soveel as wat hy 'n mens was. Op 30, ons het geen rekord van hom wat enigiets gedoen het totdat hy 30 jaar oud was nie. Toe hy in die Jordaan gedoop is deur Johannes, toe het die Heilige Gees onbeperk op hom gekom. In hom het die volheid van die Godheid liggaamlik gewoon. Hy was Immanuel, God was in hom. Waarom was God in hom? Omdat hy sondeloos gebore was en omdat hy 'n manier gehad het dat hy homself kon oorgee aan God en in hom het alles van God gewoon. Nou ek en jy kan nie meer God in ons hê as wat ons self kan oorgee. Soveel as wat ons soveel Bill Branham as wat ek uit die pad kan kry, sal God inkom, maar solank as wat William Branham daar binne is, dan het God geen manier om in te kom nie. En dieselfde met jou. Dit kry ons selfs uit die pad uit, deur nie te kyk soos ons dink nie, nie te doen soos wat ons dink nie, maar hom ons dinkwerk te laat doen, hom ons te laat kyk, te luister na die Heilige Gees. Nou, dit het oorgekom en dis in die aandtyd. Nou, die Bybel het ons beloof dat dit in die aand lig sou wees. Watter soort lig? Dieselfde lig wat in die ooste skyn, skyn in die weste. Dieselfde lig wat skyn in die oggend, skyn in die aand. Nou, ons het heel pad hier oorgekom en in die aandtyd val die skaduwees en ons het lig gehad. Nou ek wil hê julle moet oplet, o in die uur van hierdie wagter gewaarsku het en die mense vertel het van die naderende oordeel. Maar hulle het vir hom gelag en hom bespot.
Dan sien ons in die skrifte dat wanneer 'n stad gebou is, die eerste ding wat gebou is, die beskerming was van daardie stad wat die muur was. En dan om seker te maak dat die stad beveilig was, het hulle 'n toring baie hoog op die muur gebou en 'n wagter was dag en nag in daardie toring. 24 uur lank het hy oos, noord, wes en suid dopgehou. Omdat hy hoër was as die res van die mense, kon hy ver sien. Sy plig is om die mense te waarsku wanneer hy naderende oordeele kon sien. Leers wat nader kom, spioene wat nader sluip, enigiets wat aankom, maak nie saak wat dit was nie. Hy het dit gerapporteer aan die stad as hy 'n goeie wagter was. Ek wil iets hier sê, ek hoop julle begryp dit op die regte manier. Wil jy vir my sê dat hulle 'n bysiende wagter in daardie toring sou sit? Wanneer die lewe van die stad van hom afhang het, sou hulle 'n man daarin sit wat half blind was? Sekerlik nie. Dit sou die man met die beste sig wees wat hulle kon vind, wat hulle daarin sou sit. God ook, wanneer hy sy stad bou, hy sy kerk, het hy dit ommuur met die bloed van sy eie seun Jesus Christus. En hy het 'n toring daarin gesit, en in hierdie toring, die Bybel vergelyk sy profete met arende. Nou 'n arend kan hoër sweef as enig ander voël. As 'n ander voël 'n arend probeer volg, sou hy sterf, want die arend is spesiaal gemaak. En hy kan so hoog gaan as die valk probeer volg, sou die valk disintegreer in die lug. Hy kon hom net nie volg nie, sy vere sou uitval en hy sou uitmekaar val. Maar die arend is 'n spesiale voël. Nou, wat sou dit hom help om daar ver in die lug op te gaan, tensy hy ver kon sien? Hy sou self blind wees, maar sien die natuur die arend voorsien van 'n oog wat hy so hoog kan sien, totdat jy skaars die arend self kan sien. Party van hulle 14 voet oor hulle vlerke, jy kan skaars die arend uit die oog sien, maar hy kan enige klein bewegende voorwerp op die grond sien. Nou, God het sy profete, sy predikers met arende vergelyk. Hy noem homself die hoof van arend, hy is 'n arend self. Nou, God het geplaas nie mense nie. God het in die kerk geplaas. Eerste is even of apostels. Sekondêr profete, leraars, pastore en so voort. God het hulle in die kerk geplaas. As God hulle daarin geplaas het, is hulle gekwalifiseerd vir die werk. God sou nie 'n man in 'n toring plaas in posisie soos daardie wat gesê het, die dae van wonderwerke is verby nie. God sou nie 'n man in 'n posisie plaas soos daardie om 'n profeet of 'n siener te wees wat sou sê dat Jesus Christus nie dieselfde is gister, vandag tot in ewigheid, wanneer die Bybel verklaar dat hy is nie. God sou nie 'n man in 'n toring daar sit wat 'n lamsagtige evangelie sou verkondig en nie die waarheid vertel en die mense waarsku teen die toren wat gaan kom nie. Hy sou 'n man daarin sit wat dapper sou wees, wat 'n gees sou hê, wat die naderende oordeele sou sien en ongeag van wat die mense gesê het, sou hy hulle in elk geval waarsku, uitroep daarteen. Hy plaas nie blinde profete in sy toring nie, hy plaas profete predikers wat die naderende oordeel vooruit sien en die mense waarsku om te vlug. Dis dieselfde ding wat hier geplaas gevind het, die toring man het die mense heeldag lank gewaarsku. Hy sê ek sien die stof. En hulle gesê niks, ek sien geen stof nie. Wel, ek weet daar sal leer wat nader kom en hulle het net dieselfde voortgegaan. Dis hoe hulle maak, dieselfde ding vandag. Enige man wat die Koran kan lees, as hy nog genaamd enige geestelike onderskeiding in hom het, kan sien dat ons aan die einde is. Die uur is hier, daar's niks oor vir ons behalwe die koms van die Here Jesus nie. Party mense gaan uit en sê, o, dit mag 1000 jaar van vandag af wees. Ek glo dit nie, ek glo hierdie geslag sal die koms van die Here Jesus sien. As hierdie geslag dit nie sien nie, wil ek vir jong mense preek dat hulle daarna sal soek in hulle geslag. Ek glo dit sal in hierdie geslag wees. Want die vyeboom stoot sy borsels daaroor kan uit en Jesus het gesê, daardie geslag sal nie verbygaan totdat alle dinge vervul is nie. Israel herstel herself, sy se volk. Al die tekens en wonders wat moes plaasvind in die laaste dae, dis hier.
Ons moet uitroep van die toring af, van die hoë plek af waarin God jou plaas en die mense waarsku. Maar hulle lyk asof hulle net stom voortgaan, soos hulle het in daardie tyd. Toe hulle almal daar binne was gedans en aangegaan het soos 'n moderne Pearl Harbor, toe hulle gedans en jong dames se klere uitgetrek en hulle deur die strate laat hardloop het en so voort. Met eens was daar 'n aanval. Die vyand wag vir die nag om te kom. Hy hou daarvan om in die nag te kom. Die groot strooptogte in ons leers vandag is in die nag. Dis wat. Julle praat van kommunisme. Kommunisme lê vir een ding. Ons hoor soveel daarvan vandag. Kommunisme wil een ding hê. Die volk is deurkruis daarmee. Maar dit wag vir 'n bietjie geestelikheid wat ons het om uit te sterk totdat dit duisternis in die kerk word. Dis die enigste manier wat dit kan tref. Laat die Amerikaners wat aanspraak maak om Christene te wees op hulle voete staan in die naam van die Here uitroep. Kommunisme sou geen plek hê nie, maar ons weef reguit daarin in ons kerke selfs, vol daarvan sekerlik oral. En die hele ding is besoedel, die hele liggaam is besoedel. Daar is net een standvastige ding en net een fundament. Dis Jesus Christus. Op Jesus Christus is die enigste rots van verlossing waarvan hy weet. Die enigste ontsnappingsweg is deur Jesus Christus. Hy is die een. Nou wanneer ons sien die uur kom nader, is dit 'n vreemde ding met eens. Is hulle gevang sonder waarskuwing skynbaar? Is hulle gevang sonder om na waarskuwing te luister? Die wagter het gewaarsku en hulle het hulle vingers in hulle oor gesteek en rondgeloop in hulle eie begeerlikhede. Met eens toe dit donker geword het die vreemdelinge so omgeglip binne 'n oomblik was hulle geslag en gedaan. Dis Belshazzar se groot teepartytjie of whiskypartytjie wat hy daaronder gehou het en Pearl Harbor en baie ander groot dronkpartytjies wat ons gehad het toe die vyande ingebreek het. En ons is nie dronk nie, hoef nie dronk te wees van wyn. Die enigste ding waarvan jy dronk moet wees vanaand is die dinge van die wêreld. Die kerk word dronk van die dinge van die wêreld. Hulle bring die dinge van die wêreld reg in die kerk in. Bankopartytjies, kaartspeletjies, danse, leer self ruk en rol in JMCV's en in kerke. Wel, dis 'n skande. Ek mag bekend staan in die geskiedenis as daar 'n geskiedenis is as 'n fanatikus, as 'n verkrampte, maar by die oordeelsdag kan ek staan en sê, ek het die mens gewaarsku van die toorn wat aan die kom is. En dis op hande, dit kan op enige tyd gebeur. Julle sien hoe naby die wêreld is om ineen te stort in die hande van die atoombomme, maar tog moet die kerk weg wees voordat dit plaasvind. Hoe naby is die koms van die Here? 'n vreemde ding, ons Here toe hy hier op aarde was, het hy toe meer van sy tweede koms te geleer as wat hy het van sy vertrek. Lees die skrifte, vind uit hoeveel hy gepraat het van sy tweede koms. Meer as 80% waarvan hy gepraat het, was van sy tweede koms, nie wat toe was sy offerande en die vertrek nie, maar die tweede koms. Hy het die mense waarskuwings gegee. Hy het nooit gevrees om hulle waarskuwings te gee en kom ons kyk na sommige van die dinge wat hy gedoen het. As Jesus soveel gepraat het, 80% van sy tyd van die tweede koms, dan betaam dit ons om te luister om te sien wat hy gesê het sou plaasvind. Hy het gesê, julle sal hoor van nasie wat jou nasie opstaan, koninkryk. Julle sal van al hierdie dinge hoor en hierdie tempel sal afgebreek word. Nie een steen op die ander gelaat word nie. Hy het gesê, maar dis nog nie die einde nie. Hy gaan voort en vertel hoe dinge sou plaasvind. Toe reg onder aan die einde het hy gesê, maar wanneer julle die vyeboom sien bot en al die ander bome gesê, dan weet julle die somer is naby, net so wanneer julle dit sien. Weet dat dit nou voor die deur is en voorwaar ek sê, hierdie geslag sal nie verbygaan totdat alles vervul is nie. Kyk, die Baptiste het 'n herlewing, Billy Graham, die Katholieke het 'n herlewing, die Methodiste het 'n herlewing, party van hulle en party van die Baptiste. Pinkster het 'n herlewing, Oral Roberts en Super, groot manne van God wat uitgegaan het in 'n herlewing. En Israel het 'n herlewing. God werk met heidene as individue, Israel as 'n volk. En Israel word vir haar eerste keer in 2500 jaar weer herstel na Jerusalem. O mense, moenie dat dit oor julle kop gaan nie. Dis die vyeboom wat sy botsels uitsteek. Hierdie geslag 40 jaar word as 'n geslag beskryf. Dis al reeds 'n lang tyd, 10, 12 jaar verder in. Ons is in die laaste geslag.
Kyk wat hy gesê het sou plaasvind, soos dit was in die dae van Noag, sou hulle trou en die huwelik uitgegee word. Kyk na Reno, Nevada en oral, selfs na die bediening. Een vrou verlaat en met die diaken se vrou trou en so voort, heen en weer, en dit in hulle kerke toelaat. O, word gewaarsku mense, hulle sal heen en weer hardloop en kennis sal toeneem. En dit sal 'n tyd kom wat die waarskuwing gegee het dat die kerk 'n punt sou bereik, hoogmoedig, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God, verraaiers, kwaadsprekers, onverzoenlik en sonder liefde vir die goeie, wat 'n gedagte van godsaligheid het, kerk toe gaan, daardie vorm van godsaligheid. Ek sê dit nie om enige sekere kerk te noem nie, elkeen van ons is skuldig. Die Pinkster is skuldig, die Presbyteriaan is skuldig, die Baptist is skuldig, almal is skuldig, ons het almal gesondig en kom kort van die heerlikheid. Presies reg. 'n paar ander omtrent 2 aande voor ek hier toe gekom het, koeste, ek dink broer Leo daar het my gebel of opgekom vir my gesê, hardloop na jou ma toe, skakel die radio sommer gou aan. Die Methodiste kerk in Indiana, 'n groot Methodiste kerk, het op die televisie 'n rock'n'roll partytjie gehou. En toe hulle die kruis bedek en dinge en die prediker met sy mantel aan sy kraag omgedraai daarna gekyk het met my eie oë en hy het dit gesê toe die dienstman hom gevra het gesê het, hoekom hierdie? Hy het gesê die Methodiste kerk het lankal vergeet en moes dit nooit verkeerd verstaan het nie. Die pragtige kuns van rock'n'roll. O, dis 'n skande. John Wesley sou omdraai in sy graf as hy dit geweet het. Daar die ou geheiligde moeders en pappas wat aangetrek en gelewe en opgetree het, soos heiliges heen gegaan het. Dis 'n skande vir die naam van die Methodiste kerk. Nee, dit nie, maar Baptist, Pinkster en almal van ons is skuldig. Dis 'n skande. Dis wat Jesus gesê het sou plaasvind in die eindtyd. Nog iets wat hy gesê het, daar sal aardbewings op verskillende plekke wees. Ek het gister in die Phoenix koerant gelees, dink ek was dit, waar honderde doodgemaak is. Die golf sal dreun, vrees aan jaende gesigte, kyk na die vloedgolf, wat dit gedoen het, kyk in Chicago nie lang gelede nie, toe die swemgeriewe op die strand weggevee is deur die groot vloedgolf. Hulle het nog nooit uitgevind waar dit vandaan gekom het nie. Ek vergeet hoeveel aardbewings elke uur oor die wêreld gebeur. Dis die hele tyd aan die toeneem. Hoekom? Die ou kors word dun. Koms van die Here, dis op hande. Die oordeele waarvan God gepraat het, hy het gesê die mense sou by 'n punt kom waar hulle sou wegval. Groot duisternis sou die aarde oordek. Wanneer daar geestelike duisternis op die aarde kom, is dit tyd vir die vyand om aan te val. Ons is by die uur. Groot duisternis. Nou kyk, dis tyd wanneer ons hierdie dinge sien wat Jesus gesê het sou plaasvind. Kyk na hom soos ek gisteraan aangehaal het. Soos dit was in die dae van Sodom, so sal dit wees by die koms van die Seun van die mens. Net voor die vernietiging van Sodom, Abraham, die uitgeroepte kerk geestelik. Ek mag dit weer aanhaal. Hier het hulle daar buite alleen gestaan, moeilik gelewe, maar hulle was reg met God, het God eerste gehou. Lot het sonde geniet vir 'n seisoen, soos die meeste van die mense vandag wat hulle selfs Christene noem. As julle die wêreld lief het of die dinge van die wêreld, is die liefde van God nie eens in julle nie, het die skrif gesê. Hierdie dinge moes plaasvind, ons het hulle is nou hier, ons sien hulle elke dag, gaan uit op die straat vanaand, julle sal dit vanaand sien, wel dis duidelik, die handskrif is teen die muur, op die straat, op die lug, oral. Die einde is hier, ons is by die eindtyd, moenie mislei word nie, vriende, God word nie bespot nie, wat 'n mens ook al saai, dit sal hy ook maai, ons is by die eindtyd. En dan sien ons hierdie beskrikkelike gesigte kom, aardbewings, vloedgolwe, opvalligheid, groot duisternis, roekeloos, verwaand, liefhebbers van genot. Nou, dis alles vir die wêreld, dis waarop die wêreld gewys word. Maar die kerk het 'n ander teken, o daar die geseënde uitgeroepte teken. Het beloof dat daar 'n laat reën in die kerk sou wees, die kerk geestelik. In die laaste dae sou hy beide vroeë en laat reën uitstort. Onthou, vroeë reën het eerste gekom, laat reën het tweede gekom. Beide vroeë en laat reën in dieselfde seisoen. Hy het dit beloof, nou ons sal oplet wat daar die reën is. Nou wanneer ons uitvind dat hy die profeet het gesê, daar sal 'n dag wees wat nie dag of nag sal wees nie, maar in die aandtyd sal dit lig word. Watter soort lig? Die lig van dieselfde seun wat in die ooste begin het, sal in die weste skyn in die laaste dag. Die laaste uur van die dag sal die seun hier oor kan skyn. Die SEIN sal hier oor kan skyn.
Nou, ons het 'n tyd gehad, ons het 'n bietjie aandlik gehad, maar hou die orde dop. Jesaja was volmaak in skriforde toe hy gesê het, die môre kom en die nag ook. Het julle dit opgelet? Die môre kom en die nag ook. Die môre kom. Wagter, hoe ver is dit in die nag? Wanneer ons hierdie dinge sien wat Jesus gesê het sou wees gebeur in die laaste dae en die laaste geslag voorspel het, en ons sien dit fisies, Israel in die fisies, die tekens fisies, die wêreld wat sing die atoomtydperk en die einde van die tydperk, die einde van tyd, en ons sal dit oral sien in die handskrif. Laat dit ons uitroep. Wagter, hoe ver is dit in die nag? Ons het 'n wagter wat teen die skanse van die heerlikheid uitgeklim het. Die Heilige Gees is teruggestuur as die toring in die mans en vroue wat God so glo. Dis die wagter, die Heilige Gees wat na ons toe gestuur is as 'n wagter wat oor ons waak. Hy is ons bewaker. Die Heilige Gees is gestuur om die mense te lei om die wagter van ons siel te wees. Presies reg, die mense moes nie mekaar dophou nie. Dit was die Heilige Gees om oor ons te waak. Hy is ons leermeester, ons leraar. Die Heilige Gees moet leer. Dan roep ons uit na die Heilige Gees. Kyk na hierdie dinge. Wagter, hoe ver is dit in die nag? Hy sê net soos hy hier gesê het, die môre kom, die nag ook. Wat is dit? Kyk hoe dit nou gebeur. Nou hy het vir die natuurlike, die mense gesê wat hulle kon sien. Nou sê hy vir die kerk, daar sal 'n laat reën wees. Die reën sal val in die laaste dae. En ons het 'n laat reën gehad. Onthou, maar by wat het toe gebeur? Eers begin die dag breek en dan voor die dag breek, dan word dit die donkerste wat dit die heel nag was en dan breek die dag. Nou verstaan julle dit, kyk in die oggend, die dag sal begin breek, dan sal dit baie donker word en dan sal die dag breek. Maar eers is die dag breek, dan nag en dan die breek van die dag. Nou kyk wat hy gesê het, die môre kom en die nag ook. Die duisternis, die klein duisternis net voor dag. Wat gebeur in daardie tyd? Ons het daar die eerste klein liggie gehad. Ons het in daardie lig ingekom. Ons sien die tekens hier, die aardse tekens, daar is allerlei dinge wat gebeur, aardbewings en mense wat wegdra en die onsedelikheid van vroue. En die mans, hoe hulle se optree en hoe vroue hulle self so verdraai na mans en mans probeer om hulle self te bedraai na vroue wat altyd klere dra. En die Bybel sê dit is 'n gruwel vir 'n vrou om klere aan te trek wat aan 'n man behoort. Al hierdie dinge, hulle loop reguit daarin net so wyd oop met hulle oë as wat hulle kan wees, wat struikel in die groot duisternis, mense wat hulle self Christene noem, vroue, mans, sigarette rook en drink en na skemerkeltjie partytjies toe gaan. Wat kortbroeke dra, hulle hare sny, gremering dra, manicure, wat dit ook al is, op hulle gesig en reguit aangaan. Presies reg. En julle skree om te sê, Broer Branham, jy's ouderwets. Julle sal dit eendag onthou. Let op, God rig sy toring op, het iemand daarbo gesit, jou pastoor sal uitskree daarteen, enige van die hele volle evangelie man of baptist of presbyteriaan, en wie ook al gevul is met die Heilige Gees sal daarteen uitroep, maak nie saak wie dit is nie, hy 'n man van God is, sal sy Gees soos die Heilige Gees wees, want dit is deel van die Heilige Gees. En die Heilige Gees het hierdie woord geskryf en die Heilige Gees bevestig hierdie woord, alles wat hy beloof het, hy sorg daarvoor, sekerlik. Dit moet so wees. Ons is in die laaste dae. Ons is in die eindtyd. Op die môre kom en die nag ook. Nou, ons het 'n groot herlewing onder die volle evangelie mense gehad. Dit was 'n groot ding. Ons het gesien dat genesings gedoen word en tekens en wonders. Maar nou, hy het gesê die môre kom, maar die nag ook. Nou het dit weer begin donker word. Ek was omtrent 12 jaar gelede hier. Wel, ons kon nie eers die mense nêrens hier rond huisves nie. Almal het van oral gekom. Dit was die tyd dat mevrou Waldorp wat net daar gesit het. Wel, ek dink dis mevrou Waldorp. Wat ek hier buite onder hierdie lig net figure daar buite kan sien. Nie te goed nie. Toe sy teruggebring is uit die dood, dink ek, met kanker van die long of hart of iets. Groot tekens en wonders het plaasgevind. Die mense het saamgedrom tot jy nie naby die plek kon kom nie. Toe ons hier oorkant was saam met broer Gashi en die verskillende plekke in die skoolgeboue oral. Ek vind dit by my broer Roberts, by broer Hicks en baie ander groot manne, ons vind dat dit wegkwyn.
Jy kan nie die mense laat kom nie. Preek langer as 20 minute word hulle siek daarvan. Gaan hulle terug, daar's iets verkeerd. Wat is dit? Die alarm het afgegaan, jy het omgedraai en die alarm afgeskakel. Jy wil 'n bietjie langer slaap. Die môre kom, maar die nag kom eers. Moenie die alarm afskakel nie, dit laat afgaan. Spring op jou voete, dis tyd om op te staan. Wanneer die predikers waarsku oor die koms van God en die koms van die Seun van God, moenie jou alarm afskakel nie. Moet dit nie probeer verdrink nie. Moenie teruggaan in die wêreld sê ek het 'n bietjie wilde haver om te saai. Julle 35-jariges en julle tieners, moet dit nie probeer nie. Spring op julle voete, laat die alarm afgaan. Dis God se Heilige Gees wat julle waarsku om te vlug van die toorn. Wat sal kom wanneer julle sien dat die siekes genees word, die verblinde oë oopgemaak word, dowe ore oopgemaak word. Ons het 'n klomp fanatisme gehad wat daarmee saamgegaan het. Dit gaan altyd. Ons het dit in elke diens wat ooit was. Ons het dit altyd. Kyk daarna. Ek het gelees van Martin Luther nie lank gelede nie. Dit het gesê dat was nie 'n groot geheim hoe Martin Luther teen die Katolieke Kerk kon protesteer en daarmee wegkom nie, maar die grootste geheim was dat hy sy kop kon hou bo al die fanatisme wat op die herlewing gevolg het en steeds uitgekom het. Dis reg, hou julle gedagtes op Christus, julle oë op Golgotha beweeg vorentoe. Laat niks lê, jou terugsit in die bed aan die slaap nie, sê o wel, kyk hier, hierdie het gebeur, daar het gebeur. Het nie onderskeiding van gees nie, moenie jou alarm afskakel nie, luister daarna. En nou wat het gebeur net voor die koms van die dag, wanneer die donker tyd kom, dan kom die môrester uit en dis die helderste ster wat in die hemel is die môrester. O, moet dit nou nie mis nie. Die môrester kom uit tussen daardie ligvertoning en die regte dagbreek. Sodra dit baie donker word, net voor die dagbreek, skyn die môrester op sy helderste. Wat doen dit? Dit weerkaats die lig van die naderende son. Begryp julle dit? Wat maak? Wetenskap sê dat die rede waarom dit so donker word, is omdat daardie lig die duisternis druk. Dit kom by mekaar en dis wat dit donker maak. Dis die naderende lig. Wie is die lig van die wêreld? Jesus, nie een of ander nuwe VN of program van die wêreld nie. Kry julle gedagtes daarvan af, kry julle gedagtes op die koms van Jesus. Wat is dit? Die môrester. Laat ons oorgaan na die Openbaring. Jesus het self gesê, hy wat oorwin vir hom sal ek die môrester gee. Die Bybel het dit gesê. Wat is dit, 'n oorwinnaar? Een wat die wêreld oorwin het, self oorwin het, trots oorwin het. Ek sal hom die môrester maak. Wat doen dit? Ek sal hom laat skyn en hom daarbo sit dat ek kan deur my naderende krag sal my eie teenwoordigheid weerkaats. Halleluja, in die duisternis. Hy wat oorwin sal ek die môrester gee. Waarvoor sit die môrester daar? Om die son te weerkaats. Wat is die môrester? Is die son wat daarteen skyn, wat die teenwoordigheid van die koms van die son weerkaats. Dis die helderste ding in die hemel. Helderste ding in die hemel behoort vandag te wees en is vandag die prediker op die Christen, op die geesvervulde man wat so gevul is met die Heilige Gees dat hy die wêreld verlaat het en alles. En weerkaats sy lig, kom deur hom, om die wêreld te waarsku dat die naderende SEIN op hande is. O, wat 'n uur! Ter afsluiting mag ek dit sê. Wagter, hoe ver is dit in die nag? Die môrester sal dit weerkaats. Die môrester sal die son weerkaats. Nou roep ek na julle môresterre, elkeen van julle. Moenie julle ligte afskakel nie, moenie julle alarm afskakel nie. As julle besmet word, julle oë verdof met die dinge van die wêreld, vryf julle self blink, môresterre. Neem die sonde uit julle lewe uit, kry die ongeloof van julle af weg, dat die Seun van God, hy wat sal kom, julle sy teenwoordigheid kan weerkaats. Weerkaats Jesus in julle buurt, al julle môresterre. As een van sy wagte, wat hy my in die toring geplaas het, een van hulle sê ek dit vanaand. Die naderende Seun kom nader, wat sy koms weerkaats. Die bediening gee wat hy vir my gegee het. Wat was die laaste teken vir Sodom? Toe die engel sy rug gedraai het op die tent en vertel het wat Sara gedoen het. Wat was die laaste teken vir Israel en vir Sodom? Wat was die laaste teken vir die Samaritaan? Hy was nie by die heidene nie. Now you've had 2,000 years of teaching.
Heiden is nooit geleer nie. Nou het julle 2000 jaar van leer gehad. Wat is die probleem? Die laat en vroeë reën kom saam, die môresterre word gepoleer deur die bloed van Jesus Christus. Ek het gehoor op 'n program vanmôre iewers, ek het iewers geëet of iets. Ek het gehoor 'n vrou het 'n paar klokke gehad wat sy gelei het. Julle mag dit gehoor het. Ek dink dit was 'n televisie. Ek het dit gehoor. Ek het dit nie gesien nie. Maar daar was 'n program waar die vrou klokke gehad het wat sy gelei het. En verskillende plekke, hulle het dit op 'n program gehad. En een wat die duidelikste gelei het sy gesê, dit was gemaak van menslike bloed. Daardie klok was, o my broer, as daar enigiets is wat die evangelie vandag sal het lei, is die bloed van Jesus Christus, wat in die evangelie klokke ingebring is, om die lig van die koms van die Seun van God te lei. Hou die bediening van die Heilige Gees dop, hou dit vandag dop wanneer dit terugkom. Die kerk het geleidelik afgekom toe dit die eerste hervorming was Luther. Ons het 'n eislike groot wye plek gehad, regverdigmaking deur geloof. Die kerk is geskit. Toe het Wesley gekom, die tweede groot herlewing. Dit het dit afgeskit na heiligmaking. Die kerk in die minderheid geraak grootliks in die minderheid toe. Daarna het Pinkster gekom, die herstel van die gawes wat dit nou afgeskit het tot net 'n klein dingetjie soos 'n piramide wat opkom. Maar reg aan die eindtyd, voor die deksteen na die piramide toe kan kom, wat daarvan, wat is dit? Dan is die kerk regtig in die minderheid. Soos dit was in die dae van Noag, so sal dit wees in die koms van die Seun van die mens, waar 8 siele gered is deur water. Nou die koms van die Seun van die mens, wat is dit? Die kerk het gekom van regverdigmaking, heiligmaking, doop van die Heilige Gees. Nou het vroeg en later ingekom, en dit kom nader. Soos my hand is skaduwee is nader, donkerder word, en dit hand word en skaduwee is dieselfde. Die kerk en al sy geestelike gawes en ligte en so voort en die groot tekens wat hy aan die kerk gegee het om na te kyk, daar's die wêreld daar buite, die vyeboom wat sy botsels uitstoot, daar's aardbewings op verskillende plekke. Al hierdie ander dinge is handskrif teen die muur vir die wêreld. Maar julle sien hierdie tekens verskyn, die werk wat ek doen sal hulle ook 'n klein tydjie in die wêreld sien my nie meer nie. Tog sal julle my sien, want ek sal met julle wees selfs in hulle tot aan die einde van die wêreld. Hierdie groot tekens wat verskyn. Wat is dit? Die Gees in die kerk word so naby soos Jesus. Dat die kerk en die Gees saam sal verenig in die opstanding sal kom. Oh, you stars of the morning. Put your alarm back on. Hoor ligte o, julle sterre van die môre, sit julle wekker aanstaan op en was julle gesig, kry die nag uit julle oë en laat die naderkoms van die Seun van God skyn. Want genesingsrye behoort lankal weg te gewees het. Die wonderwerk en prestasie van God het soveel groter geword as dit in daardie dag, totdat dit 'n ding van die verlede is. Ons het 'n vroeë en laat reën saam gekry, dis die uur. Glo julle dit? Kom ons buig ons hoofde. O Hemelse Vader, ons is nou by die eindtyd. Ons nader daardie groot uur van die koms van die Seun van God. O God, mag hierdie môresterre hier, hulle mag somber gewees het vir 'n paar dae. Hulle dink die herlewing is aan die uitsterf. Dis net presies wat U gesê het sou plaasvind. Groot duisternis. Maar die môrester sou die lig weer kaats vir hom wat oorwin, vir hom sal ek 'n môrester gee. Ek bid Vader dat U elkeen van ons oorwinnaars sal dit wees vanaand. Oorwinnaars van ongeloof, oorwinnaars van enigiets in onsself, dat ons onsself kan oorwin, sodat Christus in ons kan lewe. Gee ons van die Gees vanaand, o Here, alle prediking en alles wat ons sê. Baie kon wonder en sê, o ek weet nie, ek het al van tevore prediking gehoor. Here, moenie dat dit daar stop vanaand nie. Sit vroeg en laat reën bymekaar. Die vroeë en die reën wat U op die aarde gebring het in U dae. U het gesê dat sou kom saam met die laatreën. Nou het die laatreëns alreeds geval. Laat nou die vroeë reën inkom wat U alreeds gedoen het, wat die tekens van die opstanding gewys het. Dat U dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid. In Christus naam vra ek dit. Amen. Ek weet dit skuur hart. En broer, suster, ek staan nie hier en geniet dit om dit te doen nie. Die enigste ding wat ek geniet is die gemeenskap van die Heilige Gees. En die Heilige Gees wat deel is van die Heilige Gees, wat dit ook erken.
Ek voel dit. Laat ons net 'n liedjie nou sing. Ek weet nie wat om te doen nie. Ons het geen gebedskaartjies uitgegee nie. Ek het nog geen rye van daardie soort gehad nie. Ek wag daarmee. Ek wil altaar oproepe hê. Is daar iemand hier binne wat 'n sondaar is wat hulle hand sal opsteek sê? Broer Branham, ek is 'n sondaar en ek wil reg wees met God voor die koms van die Here Jesus. Is daar een hier? Steek net die hand op, sê bid vir my, broer Branham. Ek wil Christus aanvaar as my verlosser. Ons is 'n klein groep hier binne vanaand, net 100 of 2 mense of wat dit ook al is. Ek weet nie wat hier binne sit. Ek is 'n swak skatter van skares, maar wat dit ook al is daar een wat sou. Ons het nie 'n simpatiek altaar oproep nodig nie. As jy regtig is, almal wat die Vader my gegee het, sal kom en niemand kan kom tensy my Vader hom trek nie. So daar het hulle dit. Voel jy trek in jou hart? Ek vra jou as 'n Christen broer. As dit is, staan op jou voete en sê, ek wil hê jy moet vir my bid, broer Branham wees. Ek probeer die lig van die koms van die Seun van God reflekteer. Ek praat met julle as sy diensknegt. Ek praat. As daar nie is daar 'n afvallige wat so sê wanneer jy bid, broer Branham, onhou my dat jy nie goed genoeg gepoleer is nie. Jy het soveel wêreld op jou dat God homself nie deur jou kan reflekteer nie. Jy het eenmaal gelyk asof jy geroep was as 'n môrester, maar jy was onder in die rook en dit jou ligte heeltemal uitgedoof. En die Heilige Gees kan teen jou skyn en tog is jy so dof. Jy sit en sê ek is te moeg. Ek was al voorheen in dienste. Ek weet nie. O, wat 'n ellendige persoon is jy. O, laat die bloed van Jesus Christus jou siel wasbring, dat jy die lig van die Seun van God mag weerkaats. Jonk en oud doen dit, sal julle. Laat ons weer ons hoofde buig net 'n oomblik. Kom ons sing 'n lied. I love him. I love him. Because he first loved me and purchased my salvation on Calvary's tree. I just my salvation on Calvary's tree. Oh, Father God, in the quietness of the Spirit. O Vader God, in die stilte van die Gees, beweeg op ons harte. Ek het gevra vir diegene wat U nie ken nie, om hulle self vanaand met U te identifiseer as die môresterre. Ek sou U nou vra, Vader, dat U die mense op die vreemdelinge in ons poorte mag laat weet vanaand dat U hier is. Hierdie is deur U verordeneer. Dit is maklik vir 'n man om iets te sê, maar as God nie ondersteun wat hy sê nie, Vader, soos Moses van ouds, hoe sal hulle my glo? En U het hom 'n teken gegee om te doen en gesê, hieraan sal hulle weet. En U is steeds God, en die uur van verlossing is op hande. Ek bid God dat die mense sal uitkom uit geestelike Egipte en Sodom. Mag die teken wat aan Sodom gegee is, soos U beloof het Sodom, dat U daardie teken vir hulle sal doen vanaand. Dat dit bekend kan word dat dit die waarheid is en die uur is op hande. Ek vertrou dit alles toe aan U, Vader, gee myself oor saam met hierdie, my vriende, my broers en susters. We fellowship together in Jesus' name. Amen.
Soos ons gemeenskap hou in Jesus naam. Amen. Everyone be real quiet now. We're calling on God to do something. Wees almal nou baie stil. Ons doen op beroep op God om iets te doen. Ek kan 'n vroutjie sien een keer in die Bybel. Sy het Jesus oor die oseaan sien kom of die meertjie en sy het gesê, as ek sy kleed kan aanraak, sal ek gesond gemaak word. Sy het 'n bloedvloeiing gehad vir 'n lang tyd. En sy het gesê, dis 'n heilige man, dis die seun van God, as ek sy kleed kan aanraak, sal ek gesond gemaak word. Sy het deur die skare gedruk totdat sy sy kleed aangeraak. Hy het omgedraai en gesê, wie het my aangeraak? Niemand het blykbaar geïdentifiseer nie, maar die vroutjie kon haarself nie wegsteek nie. Jesus het teruggekyk deur die mense. Hy het vir haar gesê dat haar bloedvloeiing genees is, omdat sy geglo het. Nathanael het gegaan en gekry, of Filippus het gegaan en van Nathanael gekry en hom ingebring in die waar Jesus was, en hy het vir hom gesê, aanskoue Israeliet, in wie daar geen bedrog is nie. Hy het gesê, Rabbi, wanneer het u my geken? Hy het gesê, voordat Filippus jou geroep het, toe jy onder 'n boom was, het ek jou gesien. 'n dag tevore, 15 myl om die berg. Hy het gesê, Rabbi, u is die seun van God. Toe hy na die Samaria toe gegaan het, het hy 'n vrou by die put van haar mans vertel. En sy het gesê, meneer, u moet 'n profeet wees. Ons weet, wanneer die Messias kom, sal hy dit doen. Hy het gesê, ek is hy wat met jou praat. Hy het gegaan en vir die mans in die stad gesê, sy het gesê, kom sien 'n man, wat aan my die dinge in my hart openbaar het. Is dit nie die Messias nie? Sekerlik dit was. Nou, hy het beloof, hy het gesê, moenie na die heidene toe gaan. Nou, hy het dit nooit voor heidene gedoen nie, sien. Ons was die Anglo-Sakse, was heidene in daardie dae. Maar nou het dit ons tyd geword. Die aandligte is hier. Wagter, hoe ver is dit in die nag? O môre sterre. Hoeveel hier binne wat lê, wat iets op die hart het, wat jy weet, wat net God sou weet, hoe om te openbaar. Dat jy net jou hand sal opsteek en sê, God, laat my die kleed aanraak. Laat my die soem van Jesus Christus se kleed aanraak, waar jy ook al is, wie jy ook al is. Toe ver ek weet, kan ek net twee mense sien wat ek net nou ken, en dis Broer Pat Tyler, en hierdie kereltjie hiervan, wat 'n vriend van Broer Pat se gemeenskap daarbo is. In die gehoor is dit al wat ek kan sien op hierdie tydstip wat ek ken, tensy ek Suster Waldrop het hier 'n rukkie gelede gesien. Iewers Suster Hattie Waldrop, ek het haar iewers in die gebou gesien, ja, reg hieronder. So ver ek weet, is dit al wat ek voor my ken. Bid julle. Sê die Bybel, nou kyk, ek kan hier staan en preek en julle het dit die hele tyd gehoor. Maar die Bybel het gesê dat in die laaste dae, reg voor hierdie tyd, voor die koms van die Here, dat daar 'n gees op aarde sou kom, versleier in menslike vlees die mens, soos dit by Sodom was, en in staat sou wees om die gedagtes van die verstand te onderskei. Soos daardie engel daar gedoen het, soos dit was in die dae van Sodom. Hoeveel verstaan dit? Steek net jou hande op dat julle dit begryp het, julle weet, sien? Dis presies. Nou wie was dit? Dit was Christus in daardie man. Nou hy was 'n man. Hy was nie 'n teofanie nie. Hy was nie 'n mite nie. Hy was nie 'n mite nie, hy was 'n mens. Hy het vleis geëet, melk gedrink en brood geëet. Nou ek is nie daardie man nie, maar die gees van Jesus Christus is hier. En jy kan daardie man wees of wie hy ook al gekies het om daardie een te wees, waardeur hy kan werk. Ek sê, hy wat sal oorwin, homself oorwin, sy eie gedagtes oorwin, die wêreld oorwin, alles oorwin, dan sal ek hom die môrester gee om die lig te weerkaats. Watter lig? Die lig van die naderende seun.
Nou as jy 'n swakheid het, leer die Bybel. Ek gaan hierdie predikers vra dat en julle almal, leer die Bybel dat Jesus Christus net nou ons hoëpriester is, wat aangeraak kan word deur die gevoel van ons swakhede. Sê die Bybel dit, almal wat dit glo, steek julle hande op. Is dit reg, prediker? As hy dieselfde hoëpriester is wat hy toe was, net sy fisiese liggaam sit aan die regterhand van die Vader God, maar sy gees werk hier in sy kerk. Glo jy dit? En die kerk, die môrester weerkaats die lig. Nou wanneer skyn daardie ster? Net nie deur die nag nie, net teen daglik, net voor dag. Daardie naderende son bring daardie lig voor. Nou, dit was nooit van daardie tyd tot nou nie, want Jesus het gesê dit sou nie wees nie. Dis reg. Maar nou is ons hier. Nou laat die God van die hemel wat hierdie woord geskryf het, laat die Seun van God wat gesterf en weer opgestaan het en sy ewig lewende teenwoordigheid, laat daardie hoëpriester wat die Seun van God is, na my toe kom en praat en my liggaam gebruik, my lippe gebruik, want die enigste lippe wat hy het is joune en myne. Sien, sy liggaam is aan die regterhand van God, sal nie terugkeer nie. Wanneer dit terugkeer is dit alles verby, maar sy gees is hier besig om te werk. Hy het gesê, ek is die wynstok, julle is die lote. Die wynstok dra nie vrugte nie, dit gee net lewe aan die loot om vrugte te dra. Nou, dit sal dieselfde soort vrugte dra wat die lewe in die wynstok is. En as Jesus dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid, sal dit daardie lewe voortbring. Nou as hy die hoëpriester is en jy kan sy kleed aanraak, sê, o, ek glo ek kan hom aanraak. Ja, ek glo. Nou, hy het nie so opgetree toe hy hier was nie. Daardie vrou het sy kleed aangeraak en hy het omgedraai en haar geroep, is dit reg? As hy dieselfde hoëpriester is, sal hy op dieselfde manier optree as Jesus dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid. Nou bid julle, laat die God van die hemel ons kosbare hemelse Vader gee. En as hy dit doen, hoeveel sal bly wees daaroor en hom lief hê? Steek net jou hand op, sê. Sien, ons moet iets hê, ek was nie. Ek het net so pas gepreek. 'n Paar ander sal ons hierop ingaan. Laat ek dit vir julle sê, vriende, hierdie bediening hier sal voortgaan. Maar daar's iets wat mense wat my ken. Weet dit is die waarheid dat iets wat 'n paar weke gelede gebeur het, so groot as ek, sal dit nie eens in die gehoor sê nie, maar daar's manne wat hier sit wat dit weet, net hier, dat dit al reeds gedoen is. Julle sien, dis reg, dis waar, dis ver boken. Onthou julle toe ek eerste keer gekom het, julle vertelling gepraat het, wat sou kom, daardie ding het gebeur. Toe vir julle nog iets kom vertel, hierdie onderskeiding sou kom, wat hy gesê het, nou het dit gebeur. Nou ek sê julle, hierdie het al reeds gekom, dit wag net vir die uur, net voor die breek van die dag daaroor kan, sal dit nader kom en dan sal die einde wees. Mag die Here seën. Say, O high priest of God. Oh, let Nou bid sê, o hoëpriester van God, o laat. Dit hier, julle mag julle koppe net 'n oomblik lig. Ek het gedink dit was daardie dame in die einde. Dis hierdie dame wat hier sit. Sy bid vir 'n probleem wat sy het, wat watersug is. Dis reg, ek ken u nie, God ken u. Maar dis waarvoor jy bid. Nou voel jy 'n baie vreemde soet gevoel om jou? Is dit nie reg nie? Sal jy net 'n oomblik op jou voete staan? Is dit waar wat ek gesê het? Dis die waarheid. Hier, wag net 'n oomblik. Daar's iets anders van die vrou. Ek sien haar geskaduwee. En sy was, die dood was oor haar. Ja, jy was al voorheen in my dienste. Jy het op daardie tyd 'n kanker gehad en die kanker was in die long en ek het vir jou gebid. En die tweede dag het jy die kanker uit jou mond gehoes en was sedertdien gesond. Dis so spreek die Here. Is daardie dinge waar? Daar het julle dit. Goed, jy mag maar sit. Jy het waarvoor jy gevra het. God seën jou. Julle moet net geloof in God hê. Nou wat sou dit kon doen, behalwe Jesus Christus? Hier, ek sien 'n vroutjie wat net hier buite sit. Sy bid, sy's 'n beswaarde persoon. Ek ken haar nie. Ek weet nie of sy dit sal kry of nie. Ja, hier is haar naam. Haar naam is Mevrou Sand.
Sy bid vir 'n dogter wat verstandelike probleme het. Glo jy die Here Jesus sal daardie vrou genees? As dit jou naam is en dit die waarheid is, staan op jou voete, glo met jou hele hart. Goed. Ek ken die vrou nie, het haar nog nooit in my lewe gesien, sover ek weet nie, maar wat ook al gesê is dit die waarheid, dame? As dit is, goed, gaan huis toe, ek bid dat God jou begeertes sal gee. En net geloof, moenie twyfel nie, glo. Hier's 'n man wat reg hier oor kan sit. Hy bid, ek ken hom nie, het hom nog nooit in my lewe gesien nie, maar daardie lig hang oor hom. Iets het net in die laaste oomblik gebeur. Die man het 'n las op sy hart. Hy het een of ander soort van 'n wervelprobleem in sy rug. Hy het ook longprobleme. En hy bid ook vir 'n verstandsgeval, 'n dogter. Meneer Langfer, so iets. Dit is reg, meneer. Staan op julle voete en aanvaar dit. In die naam van die Here Jesus. God seën jou, meneer. Sien wat gebeur het van hierdie vrou na daardie man, albei van hulle wat bid vir dieselfde ding, daardie bose gees. Nou, ek ken hom nie. Ken ek meneer? Nee, ek ken nie een van julle nie. Dis reg. Maar sien wat die Heilige Gees hier is. Julle sien hoe daardie duiwel daardie verbinding probeer kry of dit opbreek. Maar die Heilige Gees het dit reguit daarin gelei. Sodra jy gesien het wat met daar gebeur het, jy dieselfde ding gesnap. As dit reg is, wyf jou hand sodat die laaste, die man wat genoem is. Goed, dis reg. Hoe? Ek lees nie sy gedagtes, ek ken hom nie, maar dit is presies wat die waarheid is. Ek kan nie genees nie, maar hy kan nie jou lewe wegsteek nie. Die Heilige Gees is hier, dis 'n gawe. As jy sal glo met al. Hier, ek sien 'n vrou wat reg hier binne sit wat bid. Net 'n oomblik, die lig van die Heilige Gees, daardie vuurkolom is oor die vrou. Wel, dis 'n vreemde ding. Sy het 'n las op haar hart, sy bid vir 'n ander vrou. En daardie vrou het 'n ongehoorsame seun vir wie sy bid. As jy glo met jou hele hart, sal hy regkom. 'n Vroutjie wat reg agter sit met haar hoof gebuig, sy het oogprobleme waarvoor sy bid. Sy is een keer tevore genees in een van my dienste. Goeie, ek sien haar in die gebedsry. As jy sal glo met jou hele hart, kan jy kry waarvoor jy vra. Daar agter jy met die dame waaroor jy bekommer is. O, dis oor die gebed, 'n gebedsdoek, 'n sakdoek wat jy hier bo het. Of jy hier toe gebring het en jy wil môre vertrek, jy moet weggaan, so jy moet die sakdoek neem. Hierdie sakdoeke vir daardie mense waarvoor jy gebid het. Glo jy dit sal genees word? As jy dit glo met jou hele hart, kan jy dit kry. Amen. What is it? The Holy Spirit. Wat is dit? Die Heilige Gees. What about you? You believe me to be God's prophet, his servant? Wat van jou? You here? Glo jy dat ek God se profeet, sy diensknegt, jy hier wat op daardie draagbaar lê? Ek kan jou nie genees nie, dame. You're seriously sick. Very sick, sicker than you've been told. Jy's ernstig siek, baie siek. Sieker as wat daar vir jou gesê is. Maar as ek jou sal sê wat jou probleem is of waar dit is, sal dit maak dat jy God glo en hom aanvaar as jou geneeser. Dis die enigste hoop wat jy het, is deur Christus. Dis in jou bloed, is reg ernstig ook. As ek vir jou sê wie jy is, glo jy ek sou weet wie jy was deur die Heilige Gees? Jy het 'n kontak met God. As jy dit glo, mevrou Smit, kan jy opstaan en huis toe gaan. Glo jy dit? Daardie ding is waar, is dit nie? Staan dan op jou voete, neem jou bed op en gaan huis toe en word gesond gemaak in die naam van Jesus Christus. Hy sal jou krag gee. Staan op van daar af en neem jou bed en gaan huis toe. Glo dit. Glo jy in die Here Jesus Christus? Don't be afraid. He'll provide the strength of thee. Bang wees nie, hy sal die krag voorsien as hy moet hulle kry om op te tree volgens wat hulle. Goed, glo julle nou almal van julle? Hoeveel van julle hier binne wil net nou genees word? Hoeveel glo dat die Heilige Gees hier is? Is dit presies wat hy gesê het sou wees in die aandtyd? Dit sal lig wees. Watter soort lig? Dieselfde hoëpriester wat in die ooste gekom het, skyn in die weste. Dieselfde God, dieselfde krag. Wagter, hoe ver is dit in die nag? Kom môre sterre, elkeen van julle wat gelowig is, steek jou hande op. Nou sit jou hande op iemand langs jou. Laat ek sy woorde vir julle aanhaal. Laat ek julle vertel wat hy gesê het.
Vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg as. Wie het dit gesê? Dieselfde een wat hier is, dieselfde een wat hom self bewys. Vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg. As hulle hande op die siekes lê, sal hulle gesond word. Is daar nog enige rolstoele, enige beddens draagbare? Waar is hulle? Goed, lê hulle hande op mekaar. Ons hemelse Vader, ons bring hierdie gehoor na U toe as môre sterre om die geloof in Jesus Christus te weerkaats wat gesê het dat wat die Vader my ook al wys, dit doen ek. Hulle lê hande op mekaar, glo vir hulle genesing, laat hulle net nou skyn, Here, terwyl die Heilige Gees skyn en homself hier bewys het. Hy is die seun wat op die sterre skyn. Mag hulle die lig van die krag van die opstanding van die Here Jesus ontvang en net nou genees word. Ek veroordeel elke siekte in hierdie gebou in die teenwoordigheid van die Heilige Gees en in die teenwoordigheid van die engel van God wat nou hier is. Veroordeel ek elke siekte. Hoe hulle duiwels wat hierdie môre sterre probeer vashou, hulle lewe probeer vul met rook. Hulle staan op, maak hulle lampe vol en maak hulle gereed, steek hulle aan die brand met die geloof, mag hulle deur elke siekte brand, mag die lig skyn, mag hulle opstaan en skyn en hulle ligte gereed maak. Maak die skoorstene skoon sodat die lig van die getuienis van die opstanding van Christus kan deurskyn. Satan, jy is verslaan, jy is ontbloot, wel daar enige iemand met enige gesonde, gewone menslike intelligensie sou weet dat die mens dit nie kan doen nie. Dit kos die krag van die Heilige Gees en dis sy belofte, dis sy woord. Hy het dit vervul en jy is verslaan, Satan, kom uit in die naam van die Here Jesus, gaan weg van hierdie mense af. Mag hulle gaan en gesond wees, want ek vra dit om te wees in die naam van Jesus Christus, die Seun van God. Glo julle in hom, aanvaar julle hom, aanvaar julle genesing. Moet dan nooit 'n negatiewe getuienis hê nie. Die einste Heilige Gees wat die belofte gemaak het, die einste Christus wat gesterf het, dieselfde môre ster, dieselfde vuurkolom wat die kinders van Israel gelê het, dieselfde een wat deur Jesus gewerk het, en wat hy teruggekeer het aan God en Paulus blind geslaan het as die steeds die groot lig wat die kinders van Israel gevolg het. Op sy dag dieselfde ding is hier vanaand om net presies deur menslike liggame te doen wat hy gedoen het deur menslike liggaam wat vlees en vleis geëet op die dag van Sodom, en hy het gesê so sal dit wees in die koms van die Seun van God. Dit is die Heilige Gees, hy is hier, ontvang hom, hy is julle sin. Julle is môre sterre, moenie dronk word deur die dinge van die wêreld nie, moenie afgesit word deur klein goedjies wat gebeur het nie. Styg bo dit uit en ontvang Christus vanaand en word elkeen van julle genees. Ek gee julle oor aan hom in die naam van Christus, soos ek die diens aan die pastoor oorgee. God seën u, broer Williams. Amen.